And the moon and the stars were the gifts you Verander uit daar nog. Kry jy was? Ja, hier is nou 'n bietjie baie mense, seker die. O, dis seker ook ek ook so 'n bietjie. Knop op koffie. We gaan ons nou maar net 'n bietjie wegskryf. Nie by ons nie. Dit lyk my hierdie Ek dink die winter is Kyk, verby. ek kry ook al koud man. Ek is in Pretoria as Ek kry net Doe maar hier. Hier is Pretoria, maar ons is julle en ons is baie koud. Is dit kouer by julle as in die hartjie van Pretoria? Almal is in die hande. Ons kry vreeslik koud. Okay. Want baie keer as ek in die oggende luister na die weerberig, dan dink ek by myself, jy weet jy. Ons wag net vir Tannie, ons tot byna. Ons ook nog maar. It's her party, she can do as she wants to, everybody. En so ek wil Okay, praat. nou as kom ek ons wil- wag nou maar dat sy nou maar praat. hè. I got nothing to say. Nou toe. Wie is aan die woord? Want ek begin, ek wil 'n huildrank instel op Tannie Ria. Moet ek nou huil? En ons wil haar die beste toewens, beste huwelik met Billy. You need special grace for that. Don't tell me. En die beste verhouding met Leon. Ek sê dit maar, I know it can't happen, but we say it. En met Tanya en met die familie en met almal rondom Taria. En ek het gedink ons wil vir Taria 'n liedjie sing wat baie gepas sal wees op hierdie geleentheid. 1 2 3. Kinders by die Starting at So, 50. op Taria. Hoor, hoor. Baie geseënde 50 nog 50 jaar vir Taria. Mag die volgende 5 Dis die tweede maal wat ek dit vandag hoor. My seun het ook vir my Baie gesê. geluk Taria. Ma op die volgende 50. Maar laat sy jou vertel wat ek vir haar verjaarsdag vir haar gegee het. My eerste geskenkie wat ek vanoggend oopmaak. My eerste geskenkie is so 'n pragtige klein pakkie. En ek dog, ooh, klein pakkies. Ja. Ooh, dit lyk baie interessant en ek maak hom so mooi oop. Raai wat was dit? 'n Boksie Salusa 45. Ek sê vir my is bietjie laat. Ek moes dit 5 jaar gelede al. In the beginning, there was peace upon the face of the earth. And then came Ria. There was peace. And this was the result of Ria. I mean to smoke. Hamba, hamba gashle hamba, hamba gashle hamba, hamba gashle hamba. Now watch your step, beware. Take care, take care, beware. A crocodile is gonna get you, gonna drown. A motor car is gonna knock you down. A totsy boy will get you in Sophia town. Pass up, that's cop. Oh, hamba, hamba gashle hamba, hamba gashle hamba, hamba gashle hamba. Now watch your step. Bobbejaan klim die berg, sy hakvoet vas, sy basvoet vas. Bobbejaan klim nie aan die berg, sy hakvoet vas, sy basvoet val. Bobbejaan klim nie aan die berg, om nie erger te verboer. Hoera vir die Bobbejaan. O huil nie moe nie, o huil nie moe nie. Die Bokse Stellenbosch boys kom weer kom. O huil nie moe nie, o huil nie moe nie. Die Bokse Stellenbosch boys weer kom. Now we're gonna get heavy. gewees. Nee, dit is haar idee gewees. Die jonker, ja, it was Nee, old songs, ja. And listen, and Linda said today, Albert is not allowed to sing along because as soon as he hears it, he's going to sing along. He's not allowed to spoil it. Dis my eerste professional performance. Oh, Met baie van hierdie dames wat nou so mooi op die televisie sing soos Elina Hugo en Annelie van Rooyen en Lorika en al die Annelie van mense. Rooyen. Sien jy dit? En ek het baie keer gesê, wel, as ek seker miskien die geleentheid gehad het van televisie. Ek meen, ek spog nie nou nie. Ek noem 'n feit. As daai televisie net 'n bietjie vroeër was. Dit is nie spog nie, dit is glad nie spog nie, dit is mense is stupid as jy sê, "O, ek het nie talent nie," maar Tanya het 'n mooi stem, face it. Natuurlik het jy talent. Wie nou die aand, hulle het almal gaan slaap nou die aand toe Mimi op was. Ek weet nie of jy gekyk het nie. Nee, ongelukkig. En hulle het Mimi, hulle het 'n onderhoud met haar gehad en hulle het haar hele Loopbaan. loopbaan, jy weet, het hulle uitgesaai. Wanneer was dit? Laas Sondag? Ja, ek het so iets gevang. Of wanneer ook al. So sterk. En ek het stoksiel alleen gesit en ek het na haar gekyk en kyk, want sy gesit en kyk, want sy was mos nou net 'n paar jaar voor my gewees. En toe dog ek by myself, "Ai, daai vrou het dit so ver gebring." Toe hulle nou vertel hoe sy in Wena het sy die Sy was mos lank by die besigheid. Ja, sy was lank daar gewees en sy was die enigste soprane wat hulle ooit nee, wat hulle 'n sekere rolle laat speel het sonder dat sy vir audisies gegaan het. Ja, die enigste soprane. Haar Lucia. Maar ek het al gehoor, sy het nie so 'n mooi stem. Daai. Sy sing suiwer, man nie. Ja, maar dis Kyk, soos daar, ja, sy stem is ryk. Ja, maar Dis nog nooit van Mimi Koets se stem. Maar dis 'n kwessie van smaak. Maar Albert, jy hou jy van opera? Ja, ek is Ek meen, baie jy geniet gek opera. Ja, Want kyk, opera is baie baie swaar. Nee, ek wel nie. Ek nee, heavy goed, maar al die bekende arias is ek baie lief. Nee, kyk, Mimi is Sy was 'n baie goeie pianis, nee, ouma. Nee, ek het nooit vir haar gespeel nie. Nee, net, ek het nooit vir haar gespeel as sy sing nie. Hulle was twee, die spruitmeisie en sy. Ja, wat dis altyd reg. saam gesing het, dan speel die een vir daai een en dan speel daai een weer vir die een. Ons het al twee dieselfde tipe stem Dis gehad. reg. En sy En dan begelei sy my, dan begelei ek haar. Selfe kompetisie. Nou, hierdie twee. Nou, ek daai You train me, she's training him. Get your reward. Maar leer ons julle monies op. Mamma mia. Die ou sê lank te sê, there's going to be some charismatic church doing deliverance or something. Ja, hoor jy, Linda en Leon, volgende keer as ek en Ken swaar kry met ons musiek en die mense is stout en hulle wil nie vir ons luister nie, so sê Leon en Linda, is julle weer. Daai twee langs mekaar is nie 'n good combination nie. Ek dink jy het 'n fout gemaak daar. Ja, daar met daai Vat een van hierdie proppe en sit dit in Linda se hand. Daai twee. Okay, sit Linda daar en dan kan ons met O nee, wag, Santi sit aan die ander kant. Sy is die kalmerende invloed. Sien jy hoe goed is hierdie tafel? Nee, julle gaan nou gaan Santi gaan sê, ek sien dat dit jou laat swaar voel. Maar Tanya showed me something. When your heart starts clapping, your hand starts beating. Ja, Albert Ken sê ek moes jou wallet geëet het terwyl. Okay, vir haar. Okay, vir haar. We got an open and broken relationship. He's open and I'm broken. Nou, we are broken. Marisa Reservoir. Broken and broke. Ooh. O, my suster. Die goed is nou lekker. Dis baie lekker. Hulle het altyd vir my gesê, 'n diner by Serre is 'n deftige aand, maar ek twyfel. It all depends on who comes, brother. Ja, nee, my lieve sus. Wat het jy gesê? Leon, Van ek wil my gesê dat ek Ja. Okay. Wat is Wat nou ding aan die is? moes? En die reservoir langs baie lekker. Wat is die moes? Jy weet goed of die pink goed. Save the moose. Baie lekker. Weer nou ernstig wees of my sê hoe hou jy van die moes? Dit is baie lekker. Which stuff is it? Is dit hierdie goed of die wit goed? Dit is die tuna, I'm dis die sorry, I moes. don't- I'm Nee, not- hier is I'm not die this- moes, hoor, en daar is die sous. So what's that? This is Heerlik. Dis alles die moes. What does the environmental say about it? Maar hoe maak mamma Ja, dit save the met moose. jelly? Huh? How does this affect? Sarah? Sarah? Hoe raak dit die ozonlayer? Ek weet nie, vra vir Santi. If you eat baked beans, it's got a definite influence. Waar is daai wit goed? Ag, gee 'n bietjie aan Jaco. Ag Willie. Ag Leon. Mama, dis baie lekker. Dit is Santi, het jy verskriklik lekker. het jy gehoor van Leon wat so goed gedoen het in die wiskunde? Ja, maar my vertel. Ek wil baie grand kleur so ingesit het. Ek wil dat hy meer pink gehad het, dat hy meer so salm lyk, 'n kleur lyk. Sanlam, wat is Sanlam? Salam. O, dis heerlik. Nee, dis reg. Wat het jou laat besluit om die sop voor die moes te bedien? Wat was die rede Die daarvoor? huidige ekonomie en die politieke situasie in die land. Hulle het nie 'n demo wat gesê. Toe bied ek koue hoender, koue wiswasie, Koue sop aan. koue Ek sop. onthou dit. En dit was nogal, jy weet die ouens, dit was nogal Tasted terrible. ietsie hier, Anders. bietjie iets anders. Ja. Toe besluit ek vanaand ek gaan dit ook That's doen it. wat ons die nagereg bakkie se pierentjie gebruik vir die voorgereg. Ag, die sop se bakkie. Ja, sy ja. Toe besluit ek om dit so om te maak. Hierdie Maar dis is baie, baie lekker. Soos 'n oorlog. Soos 'n slagveld. Jy weet, wat moet waar kom en hoe kom en wanneer en wie gaan waar. Maar Santi, Maar jy jou weet- ma se diners was altyd so beplan. Maar weet jy, Like 'n hok. maar weet jy, ek kan nou praat van We watch almal. Santi, Julle ek kan, kinders was hier. Santi, ek kan praat nou uit 'n Engelsman se oogpunt. O, magtig, sal dan klop erop. In 1820 we arrived. Hè? En ek hoor jou ma praat van die hors d'oeuvre. Ons praat van die hors d'oeuvre. Ons de oever. Ja. Jy jok Engelsman. Jy jok. Nou twee Engelsmanne langs mekaar. En nou beter watch ek nou. Julle moet almal op so boeties en sissies wat julle sê van Engels, ek sal julle doodmaak. And then came the English, soos hy altyd sê. Ja. In 1820. If only they'd leave the way they came. Liefd. Onthou Mooi Albert. Mooi. Onthou julle die Jokko ding? Onthou julle die Jokko ding? Ria Wie wat? van Albert. Dis Jokko. Dit was ek. Was nie Albert nie. Albert was Wag, ever net 'n oomblik, net Moenie laat ek en Albert nou beklei oor die shine nie. Dis reg. Ek wil julle net gou 'n Chinese liedjie leer. Kan ek julle gou leer? Gou. Ja. Okay, sê agter my aan. Wayama. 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 Ching. Ching. Topre. Topre. Dis reg. Topre. Topre. Ria. Ria. Okay, weer. Wayama. Wayama. Ching. Ching. Topre. Topre. Ria. Ria. We are marching to pray. Ek wil jou ander enetjie leer. Ek weet nie of jy hom Wat het dit alles uitgewerk? Wata. What are you going to keep those? What? Wata. Pula. What a fool I am. En ek het gedink ek moet wat hulle grappies tussen opswat. vertel. Mamma het 'n program gemaak. Maar ook nie oor hulle te nie. Ek weet ek was ek dink bietjie Luister, dis nou die tyd op die program vir julle almal om te lag. Baie mooi materiaal hierdie Sal die juffrou. drank. Sy sal die drank. Dis typical. Ai, shame. Sal jy net grappie vertel? Ja, Waar is jou die juffrou sê vir die klas, weet, bring môre almal iets uitvindsel, 'n moderne uitvindsel. Bring almal môre 'n moderne uitvindsel skool toe. En Pietie kom daar en hy het 'n sakrekenaar en hy demonstreer nou die sakrekenaar. Nou Sunny kom daar en sy sê nee, ek het 'n jy weet, elektriese skeermes. En ou Jannie kom daar en jy weet hy het so 'n life support oxygen system. Sy sê juffrou kyk net so sê, "Jef, wat sê jou pa hiervan?" Net my bloed nie in sy hand. Leon. Life support system. Dis siek. Weet waar sy oorlogskris vandaan kom, né? No, Leon, I like that other one about Verkeerde tou those. Jane het aan die verkeerde tou gesien. That's the one I like. Oh, Leon told me that. Waar kom Tarzan se kreet vandaan? Dit kom uit the king of the jungle. Maar daai ek like daai grappie baie. Wat sê jy? Wat hy sê van die skool af. Vertel hy vir my die grap. Hy sê ma, Waar kry Tarzan sy kreet vandaan? Ek sê nee my kind, waar? Hy sê Jy het eers gesê is dit nou 'n mooi grap om te Ja, dis reg. Hy het my gevra. Hy sê vir my mamma, ek weet nou nie hierdie grappie of dit 'n mooi grap is of nie. Ek sê maar my kind, vertel vir mamma dan sal mamma jou sê. Ja, anything just to hear it. Ja. En hy sê vir my, ma, where did Tarzan get his cry from dan? Ek sê nee, ek weet nie. Hy sê, no, dit was wanneer Jane in die verkeerde tou. Wat vir jy? Ek het amper 'n ongeluk gemaak. Kyk hierdie blond, né? Hierdie blond, sy ry in 'n stasie waar na drie kindertjies en na drie kleutertjies is in en 'n klomp van hulle vriendjies, né? 10 van hulle vriende is almal in die stasie waar ingepop. Mom's taxi. Ja. En sy ry, maar sy ry oor 'n rooi verkeerslig en 'n ou wat van die ander kant af gekom het, ry in haar vas. En hy is so bliesemkwaad, hy spring maar by die kar uit, hy hardloop na haar kar en sê, "Don't you know when to stop?" Sy sê, "They're not all mine." Nee, is hierdie van der Merwe en hy is in die wildtuin. En hy wil nou net kyk wat aangaan. Hy ry in sy kar en hy besluit nee, dis boring, jy weet. Daar hy sien daar 'n klomp leeu's en hy sien hulle is besig om te vreet. En hy besluit nee, maar hy kan nie van hier af lekker sien nie. Hy gaan nader stap. En hy klim uit die kar uit en hy stap nader. En hy stap nader en hy stap nader. Die leeu's kyk hom net, maar hulle is besig om te vreet, hoor. Dus en hy kom nader en hy kom nader en hy kom nader, maar jy uiteindelik besluit een van hierdie leeu's en hierdie ou kom nou te naby. En hierdie leeu spring op, hoor, en hy jag vir Van der Merwe en Van der Merwe hardloop, hoor. Maar die kar is ver en daar's niks nie en hy hardloop en hy hardloop. En die leeu kom nader en die leeu kom nader en daar's 'n boom en hy sien dis van sy enigste redding wees. Dus hy hardloop en hy kom reg by die boom en hy klem en hy kak en hy klem en hy kak en hy klem en hy Hy klem en hy kak. Oh, nee. Klem en die kak. So kom my leeu nie kom vang nie. Sy staan daar so nou, wag sy laat die sekretaresse nou vir haar vra, jy weet, wat wil jy hê? En een van die onderwysers kom in. Hy sê vir haar, "Hi my pop, jy hoort nie hier nie. Hierdie is 'n hoërskool. Die kleuterskool is net hier om die draai." Ooh, dan kom hy lekker lemoensous. En nou gaan die kruip so. My mother did all his work on these things and my dad used to come and just pour some alcohol in it and then he would boast like he made the whole thing, you know. Ag, dit was vir hom altyd so lekker geweest. Spirits brand op so, spirits brand op so. Kry dit uiteindelik reg. Waar is ons bruinbrood vir die Ja, ek spirits? gister vir my gesê, maak so, toe doen ek dit nie te werk. Reg. Is dit lig genoeg? Daar sy, nou is hy. Ja, Nou is hy baie laag. Wag, nee. Jy draai hom nou weer te hoog op. Here we Wil julle almal insit? Sandy, Nee. jy kan nie Ja, ek draai lekker deel gaan my kop af. Ria, Huh? jy gaan die kruis bedien. Nee, is my verjaarsdag. Ek doen niks. Dit is wat ek vanaand vir my. Daar begin sy alweer cheeky te raak. Sy is nou klaar verby die goeie maniere omdat almal so nice is vir haar. Nou begin sy los. Sy het 'n klaar persente gekry. Ek het klaar my persente gekry. As ek nou wat cheeky. Ek sê wat probeer. Hè? I like that song by Freddie Mercury for the Olympics, Barcelona. Beautiful song. Dead. Is a beautiful. Yeah, Maar but dis he's saying that nie he pers- composed that song for the Olympics. He sings, he's a trained opera singer, but he sings rock. And he sings with an opera singer, a woman, that's got a The voice, hè, Montserrat Daniela? or something. What's 'n her name? Fantastiese stem. Hy sing, hy so He van is surely rock en not sy an sing opera opera. singer. No, he was. Ja, he was a trained, he Haven't was you a heard trained him sing opera that singer. Barcelona song? I've heard him sing Barcelona, but that didn't sound like an opera singer. Well, whatever he's doing, he's doing it with Elvis now. No, he was a trained opera singer. He's getting extremely hot. But then he turned I mean, to I rock. enjoy the song, Dis 'n but seremonie wat hulle Oh, he oral gehou het. Toe speel hulle een liedjie Found van out there was Queen. more money Dit in was mos rock. some Queen. Speel haar een liedjie en another one bites the dust. Can you believe it? most people, and it's true. Nogal hoor. It's true because I mean, you take the percentage of people looking at listening to opera, and you take the percentage listening to Rock. And the percentage Rubbish. watching you dishing up. Come. Waiting, waiting. There's more percentage watching. No. Oh, my sis is heerlik. Jy bestuur nie. Nee, se voet. Sy gaan slaap en jy gaan Ek het dan bestuur. nou reg verslaap, ek kan julle dit Nee, se verseker. Vrou, ons moet nou. Ja. Hou jou bord weer bietjie sous hê, pa. Nee, dis vir jou lekker die kruis. Baie lekker man. Fantasties geweest. Die Mamma, kos dit was is regtig heerlik, alles. Alles was heerlik. Die crepes was baie lekker.